Welkom terug. Ons het gauw een pipi break gevat. Ik hoop jy het so 'n bietjie gaan koffie drinken, dat jy ook nou terugkom vir deel 2 wat gaan oor vergifnis. Kom ons bid net weer saam, want ons kan nie met ons verstande en uit eie krag uit die Here se woord verstaan nie. Ons het nodig dat die Gees ons harte sal verlig. So ek gaan vir ons bid die laaste 2 verse van Psalm 139. Kom ons maak toe ons oë. Deurgrond my, o God, deurgrond my hart, ondersoek my, sien tog my onrus raak, kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie, en lei my op die beproefde pad. Amen. Hierdie gebed is een gebed wat sê, Here, U is die dokter, sit U hand hier op my hart, luister met U stethoskoop, met U woord, kyk of daar dalk 'n hartkwaal by my is, die hartkwaal van soveel woede dat ek sukkel om te vergewe, en lei my, wys vir my, sê vir my, hoe ek gesond word, en gesond kan lewe, met vrede in my hart. In deel 1 het ons gewys op Jesus' gelykenis, daar in Matteus 18. Die opskrif is die plig om te vergewe by vers 21. Ek gaan dit vir ons lees. Daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra, Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer? Jesus antwoord hom, ek sê vir jou, nie 7 keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan. Toe hy daarmee begin, is een amptenaar na hom toe gebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesoebat, gee my tog uitstel, ek sal die alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry om laat gaan en sy skuld afgeskryf. Sy skuld afgeskryf. Toe daar die man buite kom, het een van sy mede-amptenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê, betaal wat jy skuld. Sy mede-amptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek, gee my tog uitstel, ek sal jou betaal, maar hy wou nie, en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi, totdat hy die skuld betaal het. Toe sy mede-amptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgestel en hulle het alles wat gebeur het, vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê, jou skurk, al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf, omdat jy my geswat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het, soos ek jou jammer gekry het nie? Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word, sodat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is ook met julle maak as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Die vergifnis wat ek en jy in die kruis van Jesus Christus gekry het, is 'n geskenk van God wat ek en jy nie verdien het nie. En wanneer ek iemand in my lewe vergewe, is dit ook 'n geskenk wat hulle nie verdien nie. Dit is iets wat 'n mens vir iemand anders te gee. Dit is soos hierdie koning wat vir hierdie man net genade gegee het, hom ontferm het, wat vir hom hierdie skuld afgeskryf het. Miskien moet 'n mens ophou dink aan wat aan jou gedoen is en eerder fokus op wat vir my gedoen is. In die lig van Jesus' verhaal waarna ons in deel 1 gekyk het, wil Jesus dat ons besef, my skuld wat afgeskryf is deur God, is groter as die skuld van my oortreder wat ek moet afskryf. Die Bybel roep my en jou op om ander nie te behandel soos hulle ons behandel het nie, maar om hulle te behandel soos my hemelse Vader my behandel het. Was dit nie die Here Jesus gewees wat vir ons die goue reël ook omgegee het nie? Die genadige koning het immers verwag dat sy amptenaar soos hy genadig sal wees teenoor die man wat hom geskuld het, wat hom minder geskuld het. Wanneer ek iemand vergewe, sien God ook raak dat ek vergifnis verstaan. Ek gaan dit weer sê, want dit is so belangrik. Wanneer ek iemand vergewe, sien God ook raak
dat ik vergifnis verstaan, dat ik besef wat hij voor mij gedoen het. Dis hoekom vergifnis ook meer is as 'n blote daad. Dis 'n leefwyse, dis 'n ingesteldheid, 'n gesindheid waarmee ek lewe. 'N gesindheid van jy skuld my niks, alles is genade en ons lewe uit genade. Die woord wat Paulus gebruik vir vergifnis het meer as een betekenis. Die eerste sê dis 'n geskenk. En 'n geskenk is iets wat nie verdien word nie. Maar dis ook nie net die geskenk van 'n oupa wat eenmalig is met 'n verjaarsdag of 'n Kersfees wanneer hy 'n geldjie gee vir sy kleinkind nie. Dit is soos die oupa wat met geld permanent hier in sy sak loop, sodat wanneer ook al hy sy kleinkind sien, hy sy kleinkind kan bederf met 'n roomhuisgeldjie. So moet vergifnis iets wees wat ons eintlik gereed hou vir ander. Ja, jy's reg. Vergifnis gaan nie iets wees wat ons onmiddellik voel nie. Ons gaan dit nie dadelik voel as ons dit eers uitdeel nie. Ons gaan ook nooit voel om iemand te vergewe as vergifnis vir ons 'n gevoel is, as dit ons definisie is nie. Die Bybel noem vergifnis nie 'n gevoel nie. Dis 'n besluit. Dis 'n besluit om 'n geskenk te gee vir iemand wat dit nie verdien nie. En om by daardie punt uit te kom, is dit wels 'n proses ook. Hoe lyk so 'n proses? Ons gaan amper daarby kom, maar eers. Ek glo nie aan vergewe en vergeet nie. Dit laat my so 'n bietjie dink aan daai klopjag liedjie, nê. Jy moet vergeet en vergewe. Ek glo nie daaraan nie. Baie mense dink as jy vergewe, sal jy nie meer onthou wat aan jou gedoen is nie. God het ons geskape met 'n geheue. En dis 'n goeie ding, want God het ons goed geskape. Vat nou maar die voorbeeld, as jy jou hand brand op 'n warm plaat, dan het jy tog jou geheue nodig om jou te herinner volgende keer as jy weer by die stoof werk om nie weer jou hand te brand nie. Dit help ons om versigtig te wees teen gevaar. Verwag die Here regtig ons moet vergeet as ons vergewe het. Dis 'n ding wat baie Christene laat skuldig voel as hulle so 'n lysie van kwaaddoeners in hulle harte ronddra. Ons weet mos die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Gaan kyk maar weer in 1 Korintiërs 13. Maar dalk is dit juis nodig dat jy 'n lysie gaan opstel van almal as jy jou hart 'n slag wil skoonmaak. Skryf die name neer van familie en vriende en almal wat jou al seer gemaak het. Daardie mense hier in jou gemoed met wie jy die hele tyd 'n geveg het. Ou bekleim ons partykeer met sulke onsigbare mense in jou lewe. Daardie mense wat jy nooit weer wil sien nie. Daardie mense wat jy stilweg teespoed toewens. Of wens hulle misluk, of lekker kry as hulle misluk. Dit kan dalk om mense wees wat oorlede is, soos jou oorlede ouers, of kollegas, saamwat wie nie eers meer werk nie, het dalk al verwissel van werke, of het kan 'n werkgewer wees, of jou ex. Gaan maak maar jou lysie, dit is deel van die proses. Dit val binne in die veilige ruimte waar die Heilige Gees vir jou skep. Gebruik nou wat jy in deel 1 geleer het oor vergifnis en skryf oor elkeen van daai name op jou lysie wat daardie persoon jou skuld. Wat skuld hy? Wat skuld sy jou? Met ander woorde, wat het hierdie persoon van jou gesteel of by jou gesteel? As jy dit nie gaan doen nie, gaan jy sommer so in die algemeen vergewe. En na die tyd voel daar is onafgehandelde sake. O ja, gaan jy onthou, die duiwel gaan jou herinner. Daar's nou nog daai ding ook. Ek het dit skoon vergeet. So gaan sit regtig en gaan dink en skryf oor kan elke naam wat daardie persoon jou skuld. Dis baie belangrik dat jy ernstig hieroor sal gaan nadink. Grawe my elke koei se geraamte op en skryf dit neer. Dis wanneer mense dit nie doen
dat jy hulle hoor sê, maar ek het hom vergewe, ek het haar vergewe, maar hulle sê dit op so 'n manier dat jy agterkom, hulle het nie regtig vergewe nie. Spesifieke seer vra spesifieke vergifnis. Wees dus spesifiek. Wat moet jou oortreder vir jou teruggee? En dit gaan dalk vir jou onrealisties klink. Hulle gaan dit nie kan teruggee nie. Maar skryf daar neer. Wat moet hulle vir jou teruggee? Tyd? 'N huwelik? Jou jeug? Jou onskuld? Jou maagdelikheid? 'N familie? Geld? 'N werk? 'N hoofstuk van jou lewe? Ek verstaan as jy dit nie wil doen nie, want dit maak seer. Maar die Here is by jou wanneer jy hierdie pad van vergifnis stap. Wees verseker dat jy veilig is. Die Trooster staan jou by. En die Trooster is die Gees van Pinkster. So skryf maar hierdie pynlike ervaringe en verliese van jou neer, want anders gaan jy nie weet watter skuld om af te skryf nie. Kyk, die koning van ons verhaal, hy het ook gaan boekhou en gaan kyk en agtergekom hy is uitstaande skulde. As jy jou lysie gemaak het, is die volgende stap om 'n hartsbesluit te neem en dit moet 'n ouma met die hulp van die Heilige Gees doen. Want anders gaan jy die skuld nie kan afskryf nie. Dit kan in jou gedagtes saam met die Here in gebed plaasvind waar jy iets sê soos Here, U is my getuie dat ek hierdie persoon se skuld afskryf. Ek is moeg gedra aan hierdie pakkie. Ek kies om dit nou neer te sit. Ek weier om verder hieraan swaar te dra. Net soos U my vergewe het, vergewe ek hierdie persoon. Vir party help dit om iets simbolies te doen, soos om 'n brief te skryf en dit dan te verbrand, of om dit aan 'n ballon vas te maak en dit te laat gaan, veral as die persoon dalk al dood is en in die hemel is, ietsie simbolies om die boodskap by daardie persoon uit te kry van vergifnis, maar dit gaan daaroor dat jy ligter lewe, nê. Ander gaan voer 'n gesprek met iemand op 'n afgeleë plek, stap die berge in, gaan die veld in met die doel om as ek uit die veld uit teruggekom het, ek weet dat alles wat ek daar geskree het en gevloek het, al my ou bitter gevoelens het ek daar agtergelaat. Dis 'n afgeleë plek. Ek gaan nie sommer weer daar kan uitkom nie. Ek weet van iemand wat dit gaan doen het daar in die woestyn in Namibië, by 'n plek wat hy dalk nie eers weer sal kan vind nie. Ander ouens maak hulle lysie en begrawe dit, simbolies om te sê ek is nou klaar hiermee. Ek het dit begrawe. Ander kry weer geleentheid by 'n kamp, Christelike kampe waar jy jou lysie kan vasspyker in die kruis van die Here Jesus wat jou herinner dat hy ook dit kom vergewe het, dat hy ook verlossing daarvoor gebring het. So 'n tastbare simboliese vergifnis kan nogal betekenisvol wees. Dalk wonder jy, moet 'n mens dit nie direk vir iemand gaan sê nie? My antwoord altyd aan lidmate is whatever die Heilige Gees jou van oortuig. En as jy onseker is, vra jou predikant of geestelike leier, vra jou volwasse broer en suster in die geloof. Praat met hulle, hoor wat hulle dink, nê. Nee. Maar my antwoord is mense, as die Heilige Gees jou lei, moet jy altyd gehoorsaam wees. Maak nie saak wat 'n mens te ook sê nie. Maar hoor maar, probeer onderskei wat die wil is van die Here. Maar my ervaring is baie keer dat 'n direkte approach dinge baie keer net vererger, want die persoon validate nie wat jy sê nie. Hulle voel, ag nee, wat jy blaas nou, kom goeters op, jy voel slegter as jy wegkom uit daai situasie af, of hulle kom met 'n teenaanval want hulle voel jy beskuldig hulle, of hulle manipuleer jou deur deur self slagoffer te speel. Hulle kry nou so seer en dis nou so verskriklik, of hulle boelie jou verder. Dit behoort vir jou genoeg te wees dat dit 'n transaksie tussen jou en die Here is. Hy sien tog jou hart. As jy kan, dan sal dit wonderlik wees as jy dit vir iemand kan gaan sê en dit loop goed af. Maar as jy ook nie kan nie, behoort vir jou genoeg te wees dat die Gees van Pinkster jou Trooster ook vir jou sê jy is vergewe. Kom, ons sluit hierdie hoofstuk af. Kom, ons beweeg aan. Wees voorberei daarop
dat het jou gevoelens, nie automatisch gaan inval by jou besluit nie. Jy mag nog kwaad en bitter voel, al het jy vergewe. Dis normaal. Bly jouself net herinner aan jou besluit. Onthou, vergifnis het verskillende tydsvorme. Dit het 'n verlede tydsvorm, dit het 'n hede tydsvorm, 'n teenswoordige tydsvorm en ook 'n toekomstige tydsvorm. As jy iemand in die verlede vergewe het, maar jy voel op 'n dag weer dat jy eintlik daai persoon se nek wil omdraai, daai persoon wil aanraak, daai persoon wil doodmaak, dan beteken dit nie noodwendig dat jy nie vergewe het nie. Jy word maar net weer gesneller deur iets om daaraan te dink. Herinner jou dat jy klaar die besluit geneem het om daardie persoon te vergewe. En daarom bevestig dan ook daar in jou hede jou besluit om weer vandag daardie persoon te vergewe. En sê dan ook vir jouself, berei jou voor op die toekoms en sê, daar gaan 'n dag kom wat ek weer kwaad is. Ek sal dit saam met die Heilige Gees hanteer, maar ek sal ook wat die toekoms betref daardie persoon vergewe. Ek maak hierdie besluit soos die koning. Dis hoe sy koninkryk werk. Onthou, daar is nie so iets soos vergewe en vergeet nie. Al wat gebeur wanneer jy vergewe het, is dat jy die seer in jou sien gesond word het. Maar die letsel sal dalk nog daar sit. As jy dit sien, dan gaan jy mos nou die oorsaak daarvan onthou. Daar gaan dinge wees wat jou sneller, as jy na die letsel kyk, dit beteken nie dat jy nie vergewe het nie. Pas op vir die leen van Satan. Hy wil jou maar net weer bietjie breek, weer bietjie terughou. Enig in terapie het 'n persoon my gehelp om my seer te sien as herfsblare wat van my afval. Ek is soos 'n boom geplant by 'n waterstroom, Psalm 1. En al hierdie negatiewe gevoelens, ervarings, herinneringe, kwaad ensovoorts val soos herfsblare in hierdie rivier. Ek wil dit voorstel as God se stroom van genade en hierdie stroom voer dit weg al hoe verder van my af. Dit het my nogal gehelp om gesond te word van waar ek gesukkel het om te vergewe. Gaan word bietjie stil, dink aan hierdie beeld en dalk beteken dit ook iets vir jou sodat jou woede emosies ook sal wegdryf van jou af. Wanneer dit nie gebeur nie, is dit soos in die ou dae waarvan vertel word waar 'n lijk op iemand se rug vasgemaak is. En nou kan jy dink, 'n dooie op jou rug. Iemand wat besig is om te stink, iemand wat besig is om te ontbind. En omdat julle velle teen mekaar is, begin daardie dooie liggaam ook jou liggaam infekteer. Begin jy koorsig raak en begin jy eintlik met 'n baie stadige dood. Hoe lank gaan jy nog die lijk van jou oortreder saam met jou ronddra? Jou hele lewe lank? Jy wil vergeld? Jy voel dalk die persoon moet sy of haar skuld terugbetaal? Ek verstaan dit. Kyk weer wat God vir ons in sy woord sê. Daardie ambtenaar wat die koning geskuld het, kon nie die skuld terugbetaal nie. Al sou hy en sy vrou en sy kinders as slawe verkoop word, sou dit nooit die miljoene wat hy die koning geskuld het, kon terugbetaal nie. En as jy eerlik is, hoe kan die persoon wat jou seer gemaak het, jou ooit terugbetaal vir die emosionele pyn en tyd of finansiële verlies of las of 'n verlore verhouding of wat ook al hy of sy aan jou gedoen het? Vergelding werk nie. Dit was ook nie die hart van ons Here Jesus nie. Die antwoord vir jou troos en vryheid lê nie hierin nie. Die waarheid is, geen geld of beloftes of verskonings kan genoeg wees nie. As jy daarop gaan bly aandring, as jou fokus daarop gaan bly, gaan jy onnodige seer oor jouself bring. En gaan jy vir altyd wag om vergoed te word. Al wat jy doen, is om eintlik toe te laat dat die persoon jou bly seer maak. Jy hou jou eie pyn in stand. Het dit nie tyd geword dat jy die toue deursny en hierdie kadaver van jou lyf afhaal nie, want dit maak jou siek, dit maak jou hart siek, maak jou dood, geestelik aan jou binnenkant, emosioneel dood.
om iemand anders te die skuld te bly gee vir jou ongelukkigheid, gaan nie jou hart gesond maak nie. Hou op om ander te blameer. Neem verantwoordelijkheid vandag met die kracht en die bystand van die Heilige Gees. Neem verantwoordelijkheid vir jou eie hart en die geluk van jou hart. Neem beheer in die naam van Jesus Christus, die koning van jou hart. Die skuld moet afgeskryf word om vry te wees. Amen. In Psalm 51 vra David, nadat hy sonde gepleeg het, dat die Here sy skuld sal afskryf. En ek wil hierdie week saam met jou leer om hierdie gebed te bid. Dit staan in Psalm 51 vers 12. Ek wil jou vra om dit te gaan memoriseer. Sit dalk sommer jou hart so op jou hand so op jou hart. En dan gaan lees jy Psalm 51 vers 12 en dan bid jy dit voor die Here. Ek wil jou nou graag voorgaan deur te vra: skep vir my 'n rein hart, o God. Vernuwe my gees en maak my standvastig.